Een flitsende beweging tussen die lang gras. Een onmiskenbare geroep. Een vluchtige flikkering van iets geels. Voor meeste van ons is dit al wat ons ooit van die geelboors koester te zien zal krijgen. De grootste uitdaging is om hierdie icoon van die Suid-Afrikaanse grasvelde op te spoor. Om niet eens van bewaring te praten. Hulle staan nou wel niet boe die ander klein bruin voelkies in die voelboek uit nie, maar hier buiten in een van Zuid-Afrika's meest bedreigde biome, waar die grasvelde oor een verstommende 340.000 vierkante kilometer strek, is hierdie delicate voelkies beroemd. Hulle is vertoonkunstenaars en het gewoonlik een vaalbruin bors, maar gedurende die broeiseisoen verander hulle in een opvallende geel kleur. As bewaringsikone illustreer hulle pleidooi die van hulle omgeving en hulle is een van die meest kenmerkende stemme op die grasveld klankbaan. Alhoewel hulle verspreidingsgebied oor drie provincies en Lesotho strek, word hulle nergens anders in die wereld as op hierdie smal strook grond aangetref nie. Selfs die skerpste, mees ervare voelkijkers sukkel om 'n geelborskoester in hierdie eindelose see van gras raak te sien. Ek moet sê, die soektocht na hierdie bedreigde voelkie is verseker een van die grootste uitdagings wat ons nog by Spervuur aangepak het. Gelukkig het ek al by die rand, maar ons sal my nog steeds met duime vasthou. Vir bewaringsdeskundiges Bradley Gibbons van die Trust vir Bedreigde Natuurlewe en professionele voelbringer Silva Francis is hierdie uitdaging 'n daaglikse realiteit. So Bradley, wat is die plan met die net? Ons moet die net opstel om hierdie geelborskoesters te vang vir navorsing, dat ons kan die genepool beter verstaan. Deur te weet waar hulle broei en kos soek en hoe hierdie bevolking aan ander Afrika koesters verwant is, sal die navorsers 'n beter idee kry van die bedreigings wat hierdie klein voeltjies in die gesig staan. En hoe besluit jy precies waar om dit op te stel? Hierdie is hulle habitat, hulle hou van 'n hoër plek soos die. En hierdie gras is ook vir hulle reg, so dit is die beste plek om hulle hier op te stel. Die belangrikste ding is, die voeltjie tel eerste, hy moet nie seer kry nie. Bradley, van hier af lyk die grasvlaktes eindeloos met honderde hektaar geskikte habitat vir hulle. Hoekom is die Trust vir Bedreigde Natuurlewe so bekommerd? Dit is 'n baie goeie voorbeeld wat ons hier het van baie goeie grasveld in 'n goeie toestand. En ongeveer amper 60% van die grasvelde is nou tot niet. Dit is nou mielielande, myne, paaie, dat die begroep wat nou die grasvelde oorgeneem het. So hier is nou 'n baie goeie voorbeeld van grasveld wat oorbly en omtrent net 2.4% van die grasveld word bewaar. En enige ander bedreigings? Die grootste bedreiging vir geelborskoesters is eintlik die oopbeweiding van veld en die ander bedreiging is die misbruik van brande. Party plekke word brande elke jaar gebruik en dan word die gras te kort vir die geelborskoesters. Die nette is op en al wat ons nou kan doen is hoop en wag. 150 meter se net. Dit voel verskriklik baie terwyl mense dit opstel. Maar ek het 'n idee, ons het dalk eerder hier met 'n naald in 'n reusagtige hooi mee te doen. Maar dis 'n uiters belangrike naald en dis noodsaaklik om dit op te spoor. So Silva en Bradley is dou voor dag op en gereed om die nette na te gaan. Daar's jenetjie. Ja, net daar's jenetjie. Daar's hardloop. Is dit 'n geelborskoestertjie? Ja, dis hy. Dis 'n geelborskoestertjie. Ek het gedink ons gaan nie ene kry nie. As hulle eers uit die net ontknoop is, word amper elke sentimeter van die klein mannetjie gemeet, van sy bek tot sy pote, voor hy hierdie jaar so noodsaaklike voelbykomstigheid sy amptelike ring kry. Dan word sy vere nog een laaste keer nagegaan. Dit neem net 'n paar minute om die data in te samel, natuurlik uitsluitende die dae wat dit neem om die voel te vang. Maar 'n mens kan dit nie vergelyk met die waarde wat dit tot hulle bewaring byvoeg nie. Een van die natuur se beste kwaliteite is haar onvoorspelbaarheid. En as mens 'n plan het en alles gaan voor die wind en jy bereik jou doel, daar's min dinge wat so lekker voel. Veral as dit nog terwille van 'n bedreigde spesies soos hierdie is. Daar is hy ou voeltjie, gaan maak baie babietjies, hoor.
Baanbrekers bewaring navorsing soos hierdie project verwijder die struikelblok daarvan dat ons niet kan bewaar wat ons niet verstaan nie. Maar dis 'n uiters moeilike situasie. En as ons wag totdat alles omtrent die spesie bekend is, mag dit dalk net te laat vir hulle wees. Ons het nodig om die probleem vanuit 'n ander hoek aan te pak, waar die fokus na ekostelselbewaring eerder as spesiebewaring verskuif. En hier kan jy help. Deur seker te maak dat hulle veld nie oorbewei word nie en deur vuur verantwoordelik te gebruik, kan grondeienaars hulle omgewing tot voordeel van geelborskoesters bestuur. En die rest van ons kan toerisme rondom hierdie besonderse voeltjies aanmoedig deur voelgidse wat in geelborskoestertjies spesialiseer te ondersteun. Op hierdie manier kan ons allemaal saamwerk om seker te maak dat hierdie vrolijke klein voeltjies se stemmetjie steeds in die toekoms oor ons grasvlaktes sal weerklink.